Lisa Stansfield with Been Around the World on Smile 90.4 FM. I'm Dani Marais. Time now for Status Update, the social media feature. En vandag sê ek baie welkom aan Ivan Swart. Hallo Ivan. Hallo Dani, hallo luisteraars. Baie baie dankie dat ek hier kan wees saam met julle. Baie lekker om jou hier te hê, maar nou jy's die kommunikasiebeampte by Northlink College. Vertel my eers gou 'n bietjie wat doen Northlink College? Wel Dani, Northlink College is 'n VOO college, 'n verdere onderrig en opleidingskollege wat in die noordelike voorstede is en ons help studente om hulle drome te bereik deur verdere studies wat hulle wil studeer. Okay. Yes. Nou en hoe gebruik jy sosiale media, want jy sê dis besig om in die opvoedkunde sektor al belangrike rol te speel. Weet jy Dani, vandat ek nou soos betrokke geraak het met sosiale media, het ek gesien baie nuwe konsepte wat in die opvoedingssektor begin het na vore kom. Mm. Byvoorbeeld, mense sal sien waar YouTube begin nou 'n groter rol te speel in van die klasse se opvoedingsstyle, as ek dit so kan stel, yeah, waar doserende personeel eintlik begin om soos videogrepe te speel vir die studente as dit 'n sinema 'n onderwerp is wat hulle nie lekker verstaan nie of nie miskien 'n lekker konsep van het nie, begin hulle sinema nou hierdie videogrepe te speel vir die studente en dan begin hulle 'n ander preentjie te sien, 'n dieper kennis te kry van hierdie spesifieke onderwerp. Dis natuurlik fantasties. So jy weet, as jy 'n stukkie gemis het in die klas, kan jy gou weer gaan kyk. Yes, dit is een van daai maniere. Ook wat ons sien ook is of wat ek gesien het in die opvoedingssektor is byvoorbeeld doserende personeel sal nou 'n blog dan nou begin en dan sal hulle nou verdere leesstof begin publiseer op hierdie blog en dan as hulle dit dan gaan tweet, dan het hulle spesiale hashtag, asseblief vergewe my nou vir die Afrikaanse woord vir 'n hashtag, het ek nou nie in ek het my al gehoor, dis 'n hutsteken of so iets, maar dit klink vir my onthutsend. Nee wat, hashtag is doodreg. So dan het hulle hierdie spesifieke hashtag en dan enige student wat in daai klas is, kan op daai hashtag net gaan en kan sien wat gepubliseer is of wat gepost is, as ek dit so kan stel, yeah, op die netwerk en dan kan hulle saam selfs, want klasdeelname word ook nou al hoe meer 'n groter deel van die bepunting van studente se kwalifikasie, as ek dit so kan stel. Ja, so ja, ek bedoel, jou punte aan die einde van die kwartaal sal dan, en ook jou deelname daaraan, sal dan alles saamgetel word en dan kan jy 'n oorkoepelende gedagte kry van hierdie punt wat jy gaan kry dan. So, met ander woorde, jy weet hierdie hele demokratiseringsproses wat sosiale media eintlik aanhelp, tref dan nou ook tersiêre opvoeding en die klaskamer. Definitief. Ons sien dit by ons in die college, sien ons dat van ons departemente nou hulle eie Facebook pages byvoorbeeld nou begin het en hulle kan dan belangrike inligting vir hulle klas daarop publiseer, belangrike eksamendatums en ander nuwe uitvindings in hulle veld kan hulle daarop begin publiseer en hulle kan daarop begin kommentaar lewer en so gee ons departemente dan vir die studente die kans om dan soos hulle sê bekragtig te word in hierdie veld en deel te word van die gesprek. Natuurlijk. En sê maar jy sê sosiale media speel ook 'n belangrike rol in sogenaamde krisiskommunikasie. Vanuit 'n bemarkings- en kommunikasie oogpunt uit dink ek definitief dit is 'n groot pluspunt as jy op sosiale media netwerke is. Ons byvoorbeeld het 'n netwerk of het 'n dashboard, soos hulle sal sê, 'n social media dashboard met die naam van Hootsuite en ja, die luisteraar sal seker nou sê ja, ek weet van hom, maar ons het byvoorbeeld al insidente al kon vooruitskat wat gebeur het op ons kampusse met behulp van dit. As daar dinge gebeur wat miskien fout is, dan kan ons dadelik reageer, dadelik begin korrespondeer en kommunikeer met die studente. So jy het baie baie meer invoeling met die frustrasies en die griewe en ook dit wat studente nodig het. Korrek. Ivan, dit klink regtig baie interessant. Baie dankie dat jy dit met ons kom deel het. Dis 'n groot plesier. Dankie Dani. En alles van die beste. That was Ivan Swart. He's the Communication Officer, Head of Internal Communication at Northlink College. Hier is Joe en Jaco met Ek laat jou telefoon lui op Smaal 90.4.